sien vanoggend. Kom staan gou nader. Ons gaan gou-gou 'n kort liedjie sing. Kan julle die beweging saam met my doen? Dis baie maklik. Kyk gou-gou. Rol op die tolletjie, rol op die tolletjie, trek, trek, klap, klap, klap. Gaan julle dit nou saam met my probeer? Dis lekker maklik, né? Nee? Gereed? Hier gaan ons. Rol op die tolletjie, rol op die tolletjie, trek, trek, klap, klap, klap. Baie mooi julle. Maatjie, sal jy gou saam speel? Wys my, waar is jou oor? Mooi. En jou neus? Daar's hy. Waar is jou maagie? Baie goed, ja. Jou skouers, het jy hulle? Nice. Waar is jou kop? Jy het dit. En jou bene? Ja, en kan jy jou hartjie voel klop? Toef, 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 toef. Dis hier aan die kant van jou bors, right? Ja. Jou hele lyfie, saam met dit wat jy dink en voel, maak 'n hele jy. Partykeer wanneer jy bang is of kwaad is of wonder oor iets, kan jy sommer jou hartjie voel vinniger klop of jou maag begin pyn. Dalk raak jou skouers styf of jou rug voel moeg. Of as jy opgewonde is en jy's bly, dan voel jy hoe jou hart vinniger en vinniger klop. En dan voel jy sommer lekker en bly. Dis hoe ons as mense werk. Kyk gou na hierdie prentjie. Wys met jou vinger na die regte plek op die prentjie as jou kop soms seer is, as jy kwaad of ongelukkig is. Wys met jou vingertjie na die regte plek op die prentjie as jou maag seer word, as jy bang of hartseer is. Wys met jou vingertjie na die regte plek op die prentjie as jou skouers styf is, as jy gefrustreerd of onseker voel. Wys met jou vingertjie na die regte plek op die prentjie waar jy opgewondenheid voel. Vandag gaan ons dink oor wat ons kan doen saam met Jesus en mense wat ons help om te help dat die hele ek beter voel. Dis vir Jesus belangrik om ons te help omdat hy lief is vir ons. Vandag dink ons daaroor dat ons dankbaar is. Dankbaarheid is wat ons voel wanneer ons bly is oor iets wat gebeur het. Kom ons lees saam uit die Bybel. Kom ons lees saam. Lukas 17 vers 11 tot 19. Jesus genees 10 melaatse mans. Op sy reis na Jerusalem, toe Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan het. Net toe hy 'n sekere dorpie wou binnegaan, kom 10 melaatse mans na hom toe tegemoet. Maar hulle bly op 'n sekere afstand staan en roep hard: Jesus, Here, ontferm U oor ons. Toe hy hulle sien, sê hy: Gaan wys julle vir die priesters. Op pad daarheen het hulle gesond geword. En een van hulle het toe hy sien dat hy genees is, omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. Toe sê Jesus vir hom: Was daar nie 10 wat gesond gemaak is nie? Waar is die ander 9 dan? Is daar niemand anders wat omgedraai het om God te eer te gee, behalwe hierdie man wat nie eens 'n Jood is nie? En vir hom sê hy: Staan op en gaan huis toe, jou geloof is gered. Hier in die Bybelverse wat ons vandag gelees het, maak Jesus 10 mense gesond. Wys gou albei jou handjies met al jou vingertjies oop. Jy het 10 vingertjies. Dis hoeveel mense Jesus gesond gemaak het. Hulle het 'n baie slegte siekte gehad wat hulle seerplekke op hulle lyf gegee het. Mense wou toe hulle siek was nie naby hulle kom nie, want hulle was bang dat hulle ook die siekte gaan kry. Dit was seker glad nie lekker nie. Ek dink hulle kon seker ook alleen gevoel het, amper asof mense hulle vergeet het. Maar kan jy dink, maatjie, hoe dit gevoel het toe Jesus hulle beter maak en daai seerplekke op hulle vel verdwyn het? Hulle kon weer by hulle mense wees. Hulle was nie meer seer nie. Dit was 'n wonderwerk. Sê gou saam met my, wonderwerk. Wat ek hoor? Wonderwerk. Mooi so. Ek dink dit moes amazing gewees het. Maar maatjie, weet julle wat? Net een van daai 10 mense het omgedraai om vir Jesus dankie te sê. Daardie een persoon het teruggekom nadat Jesus hom gesond gemaak het en hy en Jesus het 'n baie spesiale oomblik gehad. Hy het besef dat God sy koning is en groot goed kan doen. Sy nuwe lewe het saam met Jesus begin. Maatjie, het jy geweet jy kan elke dag oefen om dankbaar te wees, want dan leer jy om raak te sien wat Jesus vir jou doen. Dis amper soos om elke dag daai spesiale oomblik met Jesus te hê. Dit laat jou beter voel, selfs al gaan dinge ook moeilik. Jy onthou dan, alles is nie so sleg nie. Jy onthou ook dan makliker dat jy nie alleen is nie, want Jesus is heeltyd besig om jou te help. Wanneer jy môreoggend wakker word, hardloop na mamma of pappa of 'n volwassene in jou huis en gaan sê 3 dinge waarvoor jy dankbaar is. 3 dinge. Sal jy dit doen? Maatjie, sal jy elke dag hierdie week die 3 dankie dinge oefening doen? Onthou, wakker word, gaan sê vir iemand in jou huis wat jou 3 dankie dinge is. Dit gaan lekker wees en jy gaan sien hoe dit jou help dat die hele jy beter voel. Jy kan sommer vir mamma of pappa vra om dit saam met jou te doen. My God is sterker as 'n T-Rex en hy's groter as die see. My God is slimmer as my juffrou en hy's by my elke tree. My God is nader as my maatjie. Ek is verbaas oor wat hy gee. My God is liefdevol en nederig en hy's by my elke tree. Daarom sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Jesus, U is lief vir my en ek is lief vir U. Daarom sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Jesus, U is lief vir my en ek is lief vir U. Ja, ek is lief vir U. Sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Daarom sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing. My God is sterker as 'n T-Rex en hy's groter as die see. My God is slimmer as my juffrou en hy's by my elke tree. My God is nader as my maatjie. Ek is verbaas oor wat hy gee. My God is liefdevol en nederig en hy's by my elke tree. Daarom sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Jesus, U is lief vir my en ek is lief vir U. Daarom sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Jesus, U is lief vir my en ek is lief vir U. Ja, ek is lief vir U. Sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Daarom sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing. Kom ons bid saam. Dankie U vir alles wat ons bevoorreg is. Dankie dat ons gesond kan wees en bly kan wees. Ons is baie dankbaar om U kind te wees. Amen. Bye maats.